Kyk, hulle sê as jy iets goeds gehoor het, moet jy so gou as moontlik met ten minste 2 of 3 mense deel. Hierdie is huge, fresh off the press. As jy nou die N1 vat van Pretoria af, Pietersburg, Polokwane, Polokwane, nee, dan gaan jy deur Tzaneen toe, dan kap jy weer Mooketsi. Dan is jy gewoonlik in Tamatieland, maar nie volgende Saterdag nie. Nee. Volgende Saterdag is jy in 'n feestelike omgewing. Daar gaan 'n potjie kos kompetisie wees. Dit begin 12:00 tot laatnag, want ons gaan dans ook. Bietjie meer as dit, daai ook, lang arm en so aan. En dan is daar kindervermaak, né? So 12:00 begin die potte in te skryf, dan is daar kindervermaak, dis speletjies, dis 'n waterwurm. Ek self gaan ook. Dan is daar Misty Wings, eksotiese diere, en dan is Magic Eddie daar. Hy gaan goed laat verdwyn. So as daar mense is wat jy wil hê uit jou lewe uit moet wegraak, bring hulle saam. Bring dalk jou tax return saam dat hy ook kan wegraak. Daai tipe goed, maar daar's ook groot mens vermaak. Julle, daar is 'n kontantkroeg, daar's kosstalletjies, want jy weet, mens is nou nie lus om met die kinders te sukkel vir kos en goed nie. Dan gaan die groot mense bingo speel. Weet jy, plak mos daai nommers so toe, maar daar's groot pryse, né? En dan, eerste keer ooit in daai omgewing, wel, sover ek weet, eerste keer ooit in Limpopo, die Human Fruit Slot Machine. Ja, as jy wil weet hoe dit werk, vra vir Tannie Google, Human Slot Machine. Hilarious, ook groot pryse. So maak seker, Saterdag 25 Oktober, is jy by die Keeromkamp in Mooketsi, né? Daar in ZZ2 se Valley. Jy ry daar in en dan van 12:00 af tot heel waarskynlik 12:00 dalk die volgende dag nog, ek weet nie, gaan ons kuier. So dit gaan heerlik wees en natuurlik gaan ek weer 'n vleiswys beoordeling doen. Moet vir niemand sê nie, hoor. Nee, nee, nee Tannie, ons is kerkmense. Sien julle daar.